Vader, as ons so luister hoe die Onse Vader vir ons gesing word, dan herinner het ons dat U vir ons lief het, en dat U vir ons omgee. Vader, dank U ook dat U vanoggend vir ons so by mekaar bring, rondom die woord te skaar, en ook te kan luister wat U vanoggend vir ons wil sê. Vader, wil U belippe seën, wil U ook elke toehoorder seën, en soos U uit sal stap, dat ons sal sê waarlik, ons ontmoeting met die lewende God gehad. Om Christus ontwil met ons dit. Amen. Broers en sisters, gaan saam met die woord van die Here, so paar verse uit Markus 12 uit, en dan net so 4 verse uit Exodus 4 uit. Baie bekende gedeeltes. Ek hou vir voor Markus 12 vanaf vers 41. Jesus het toe reg oor die offergawekis gaan sit, en kyk hoe mense geld daarin gooi. En baie ryk mense het baie geld in gegooi, en daar het toe arm weerwee gekom, en 2 muntstukkies ingegooi. Dit was maar baie min werd. Hy het sy disippels nader geroep en vir hulle gesê, dit verseker ek julle, het die arm weerwee meer ingegooi, as al die ander mense, wat iets in die offerkis gegooi het. Hulle het allemaal uit hulle oorvloed iets gegooi, maar sy het na gebrek, alles ingegooi wat sy gehad het, alles waarvan sy moes leef. Tot sover, ons gaan net na die gedeelte uit Exodus 4 lees. Broers, sisters, vanoggend, nou toe ek op universiteit was, en dit was al baie lank al terug, maar ek kan nog so af en toe nog onthou wat ek op universiteit gedoen het, het die professor altyd wil sê, as jy met mense wil preek oor geld, hier is die gedeelte. Ek gaan nie vanoggend met julle preek oor geld nie, daar is soveel mooi goed wat ons uit hierdie gedeelte uitkry, ons gaan nie geld praat vanoggend nie. Vanoggend wil ek met u praat oor vrygewigheid. Vrygewigheid is een woord wat ons vandag nie meer gereeld hoor nie. Bitter min mense gebruik nog die woord vrygewigheid. Nog erger is, dit gaan nog minder in daad oor, dat ons sê maar ons begin vir mense te gee. Die week toe ek so my preek werk, doch kom ek kyk wat sê slim mense oor vrygewigheid. Die HAT, die handwoord van die Afrikaanse taal sê, vrygewigheid is goedgeefs, dit is royaal, dit staan teenoor suinig wees,
Vrygewige mense het mildelik tot die fonds bygedra. Maar kom ons kyk wat het hierdie dag by die tempel gebeur. Maar ons het net belangrik, ons moet kyk oor wat het gebeur met offergawes en hoe dit ingegee is by die kerk. Daar was verskeie offergawe kiste so in die ingang van die tempel gewees. En dis ook 'n plek waar vrouens toegelaat was. Onthou, vrouens mag net sekere gedeelte in die tempel bygewoon het. So die vrouens was ook toegelaat om daar hulle offergawes te kom gee. Hulle sê daar was 13 verskillende offergawehouers gewees wat in vorm van 'n ramshoring was. En met elkeen was daar 'n inskripsie gewees wat gesê het, hierdie offergawe, as jy hom hierdie offerbak gooi, gaan dit vir hierdie saak gebruik word. Nou met dit in die gedagte, kom ons gaan voort. Jesus Christus gaan sit so daar by die voorhof van die tempel, en kyk hy, die mense wat inkom, en dan kyk hy wat maak hulle, en dan kyk hy ook, hoe die mense in verskillende houers geld ingooi. Ryk mense kom, hulle gooi baie in. Nou ek het in een van die Bybel buite Bybelse bronne gaan lees, daar sê mense het hulle geld afgetel terwyl hulle dit so ingooi, dat mense kan sien hoeveel gooi hulle in die kerk in. Onthou, ons gaan nie vanoggend geld praat nie, ek wil net vir die agtergrond rondom dit gee. En dan kom hierdie vrou, hierdie weduwee, ons weet nie wat sy naam is. En sy gooi 2 klein muntstukkies in. So klein, dat niemand eens dit opmerk nie. Maar broers en susters, jy moet onthou, weduwees, wese, in die Bybelse tyd, was randfigure gewees. Hulle was oorgelaat aan ander mense se genade. Onthou, in die tempel is goed bespreek, maar was niemand wat vir die vrouwen en die weduwees en die wese kon opstaan, want daar was nie man wat in die tempel kon praat. Nie, so hulle was die randfigure, hulle het van almoese geleef, hulle het geleef van dit wat van die mense se tafels afval, dit wat mense nie wou gehaat het nie. Dis ook my ook die liberaat huweliks ingestel is, dat as jou broer se vrou doodgaan, jy met haar trou, so dat iemand na hierdie familie kan kyk. So weduwees was maar die randfigure, hulle het swaar gekry, dit was moeilik vir hulle gewees. In die Bybel sê, dan kom die vrou en sê, gooi 2 muntstukkies in. In 53 vertaling sê, dit was so oorkie gewees. Dit was so min gewees, dat die 128 sulke muntstukke betaal het vir 'n dagloon, dat die laagste persoon vergoeding kry. 128 het hulle gekry vir 1 dag. Hierdie vrou kom, en sy gooi 2 van hulle in. Dit is iets wat niemand eens na oog oorrek, niemand kyk eers daarna nie, want is so min. En dan kom Jesus Christus en sê, sy het meer ingegooi as al die ander mense saam. En nou kan ek al die verbasing op die disippelse gesigte sien, maar ek wil amper sê, en dit sê ek met baie eerbied en respek, dat hulle maar sê, maar Here, ek het nie gesê maar die ander mense ingegooi het nie. Hierdie vrou het net die 2 klein muntstukkies ingegooi. En dan kom Jesus en sê, hulle het uit hulle oorvloed ingegooi, sy het uit haar gebrek gegooi, alles waarvan sy gehad het, waarvan sy moes leef, dit het sy ingegooi. En die Here se oë het hierdie arm weerbe baie meer ingegooi as enig een van ander. Jy sien die waarde van 'n gawe word nie gemeet aan die bedrag wat gegee word nie. Dit word gemeet met die gesindheid waar dit gegee word. Hoe dit uit ons hart uitkom. Die weerbe gee alles. Sy kan selfs bereid wees om net een van hulle in te gooi. Maar sy sê, dis wat ek het. Ek gaan vir die Here gee. Dit is ook baie belangrik as jy moet besef in die Joodse traditie en die Joodse godsdienst was dit baie belangrik om vir arme mense almoses te gee. Hulle het ook gedink as ek vir arme mense help, sien die mense my raak, dan is ek so 'n bietjie meer heilig, ek het so 'n bietjie meer aansien, want ek help daarmee die armste. En kom hulle met groot vertoon en dan gooi hulle hierso in hierdie skatkiste. Kom gooi hulle geld in. Jy sien die weduwee kom in. Sy gee het mansje terloops, is al wat sy het. Gee sy die 2 muntstukkies. Haar bydra, wat min is, is in God se oë, baie. Jesus sê dan ook, sy gee nie uit haar oorvloed uit nie, sy gee nie uit haar rente wat sy gekry het nie, sy gee nie uit die geld wat my daar in haar huis rondgelê het nie. Sy gee alles wat sy het, kom gee sy en sê, maar ek wil dit vir God se saak gee. Sy gee haar lewensgeld, sy gee dit, waarvoor sy moes kos gekoop het, waarvoor sy moes oorleef het, voel ons dit nie vandag ook baie naby aan ons lyf nie. Ek dink, as ek 1 woord sê, eintlik sê 2 woorde, as ek dit sê, dan sê almal, ja,
As ek sê COVID-19, dan sien ons groot moeilikheid. Ons sien ons met maskers dra, ons sien ons met hand sanitizers dra, maar my werk ook, kom ek ook achter, hoe mense hulle inkomste begin verloor, hoe mense hulle werk begin verloor. En dan sit nie meer ver nie, dan sit mense wat ek ken, dis vriende van my, wat ewesklik nie meer inkomste het nie. Of dat sê, maar ons betaal nie vir 30%, ons betaal nie vir 20%, ons betaal vir niks nie, ons betaal julle af. Dan begint mense angstig raak, dan begint mense benauwd raak, en dan begint hulle benauwde sprongen maak. Want nou moet hulle begin voorsien. En baie keer as ek met hulle praat, dan herinner ek hulle net aan een ding. En toe ek die laatste keer met een van my vrienden praat, en toe ek wegry, toe denk ek, daar is jou baie makkelijk om dit vir hom te sê. Want ek het nog elke maand my volle salaris gekry. Ons kry nie baie geld in die politie nie, maar ek nog elke maand precies gekry wat ek gekry het voor COVID-19 ons getref het. So ek kry nog steeds elke maand my eie salaris. Precies diezelfde. Ek kan nog steeds doen wat ek moet doen, want ek kry nog steeds diezelfde salaris. Toe ek so weg, dan denk ek, weet jy, wat denk jy die ou van my? Hy denk seker teen, is makkelijk vir my te sê, want hy kry geld. Hy kry 20% wat ek nou van my salaris kry nie. Wat hy ook sy versekering moet van betaal, wat hy ook sy kos moet koop, wat hy ook sy kind sy skoolgeld moet betaal. En toe draai ek om, en sê my, ek is baie jammer. Dit was baie onsensitief van my gewees, om dit te sê, want ek kry elke maand my salaris. En toe sê ek, maar weet jy, ek is bezig om my preek te werk, en kom ek praat so'n bietjie met jou rondom my preek van vanoggend. En dit wat ek vir jou wil sê, en wat ek vanoggend vir u wil ook sê, is deur die eeuwe bly God getrou. Deur die eeuwe, soos wat die begin is, ons eindig by openbaring, ons lees, en ons eindig hier op 2020, hier op Rutan, dan aanbid ons 'n God, wat getrou is. 'N God wat sê, moenie bekommerd wees nie, ek sorg vir jou. 'N God wat kom vanoggend vir ons sê, maar ek het jou by jou naam geroep, jy behoort aan my, moenie bekommerd wees nie. Jy sien, God het nog altyd voorsien, hy het nog nooit diegene wat hem aangeroep het, net gelos nie. En gesê, maar sien, ek kyk nie na julle nie. Dit het moeilik gegaan, maar God het gekyk. Al wat hy vra, is bly getrou. Roep my aan, in tye van nood, en ek sal julle luister. Ek sal vir julle antwoord, ek sal vir julle gee, na wat jy nodig het. Nog nooit het God gesê, my oor het te doof geraak, om te hoor as ons my aanroep nie. As ons so deur ons geskiedenis gaan in ons land, as ons deur die Bybelse geskiedenis gaan, nog elke keer, wat God se mense na hom geroep het, het God geluister. Nie een keer het God nie geluister nie. Het elke keer het hy geluister. En weet wie vorige keer dat ek by jy gepreek het, ek vir jy gesê het nie, maar op rondheid dat Kabous sê, wat hy opval is, tussen met die boere in die Ooskaap praat, die een boer geantwoord en gesê, as God ons hierdie keer nie gaan help nie, gaan hy die eerste keer wees. Hy het ons nog altyd gehelp. En dis die God wat vanoggend aan u wil kom verkondig. Dis die God wat vanoggend vir jou ook kom sê, ek ken jou by jou naam, ek wil vir jou help. Ek wil daar vir jou wees. Die volk roep vir God aan ook in Egypte, en dan antwoord God. En ons gaan gauw so'n bietjie daarby stilstaan, God voorsien, en roep vir Moses met die opdrag, en sê Moses, my volk aan Egypte, jy moet hulle gaan haal. En dan ken ons die verhaal, dat Moses baie stories het, oor hoekom hy het nie kan doen nie, hoekom hy het nie mag doen nie. Van die Bybel, buiten Bybelse bronne, vertel nog baie ander stories, wat hy sê, wat hy ook gesê het, maar, onthou jy, ek het die Egiptenaar doodgemaak, onthou jy, ek is een persoon in Grata in Egypte, ek kan nie sien toe gaan nie. Dan begint hy sê, maar God, ek kan nie goed praat nie. God, wie's ek om hierdie volk te gaan lei? En elke keer dan sê God vir Moses, maar jy is die een. Jy is die een wat moet gaan. Moses met sy baie verskonings, kom God vanoggend en sê ook, maar jy moet luister, Moses. En dan kom ons lees gauw wat sê, Exodus 4 vanaf vers 1 af, maar toe sê Moses, sê nou die Israelite glo my nie, en hy luister nie na my nie, en hy sê, die Heere het nie aan jou verskyn nie, toe vraag die Heere vir hom, wat het jy in jou hand? Ek kierie antwoord, Moses, gooi die kierie op die grond, sê die Heere vir hom, toe hy die grond gooi, word die slang,
En Moses het daarvan wegpad gegee. Die Here sê toe vir Moses, steek jou hand uit en gryp hom aan sy stert. Moses steek sy hand uit en gryp hom en skielik oor die kierie in sy hand. Weer 'n kierie. Toe sê die Here, op grond hiervan sal jy glo die Here jou God van die voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob, aan jou verskyn het. Toe Moses begin optree, en die opdrag wat God vir hom gee, toe begin goed in plek val. Toe gebeur dit. Toe begin die wiel te draai. God vra net vir Moses, wat het in jou hand? Hy vra nie vir Moses, Moses kan nie goed redeneer nie. Hy vra nie vir Moses, Moses kan nie goed praat nie. Hy vra nie Moses, het jy aansien nie. Hy kom vra vir Moses, Moses, wat het in jou hand? En met hierdie kierie, het Moses met Godse genade, en Godse ingrype, het hy wonderwerke gedoen. Ons sien hier gelese gedeelte, het die kierie 'n slang geword. Dis dieselfde staf wat hy gebruik het om die see te laat oopkloof. Dis dieselfde staf wat hy die pla laat gebeur het. Dis dieselfde staf wat hy gebruik het om die rots te slaan. En so kan ons aangaan wat het met die staf gebeur. Maar het was in Moses se hand. Maar Moses was bereid geweest om iets te doen. Moses moes dit wat in sy hand gehad het, moes hy gebruik. En God doen die res. Vandag kom God en vra ook vir ons die vraag. My broer, my suster, wat het jy vir oggend in jou hand? Wat het jy in jou hand wat jy kan gebruik vir God se saak? En ek glo, as ons begin met my en ons eindig daarachter, gaan ons baie antwoorde kry. En ek het 'n paar van my vriende oor die week gevra, as ek vir jou sal vra, ek het 'n bietjie met hulle oor my preek gepraat, as ek vir jou sal vra, wat het in jy in jou hand om te gee? En wie, die baas in die eerste ding wat almal sê, onthou ons is onder COVID-19, ons kry swaar. Sê, wat het jy in jou hand om vir God se saak te gee? Die eerste ding wat almal sê, ek kan geld bydra. Dit is nie waar dit gaan nie, baie dankie vir jou geld, maar het gaan oor baie meer as net geld. Het gaan oor die wysheid, dit wat jy het, wat jy geleer het, om in die moeilike tyd te oorleef. Dit kan jy gee. Dit gaan oor ervaring, lewenservaring. Dit gaan oor wysheid. Dit gaan oor 'n ekstra sakkie aartappels wat jy vir jou bure kan gee. Dit gaan oor 'n ekstra pakkie maalvleis wat jy vir jou bure kan gee. Jy sien, dit is wat ons in ons hand het. Maar ons het so gewoond geraak. Wat het ons in ons hand om te gee? Kom ek kyk wat is my beursie. En om jou vader saam kom kyk wat my beursie is, want hierdie gaan jy doodskrik as jy sien my geld is daar binnekant. So ek het ander goed wat ek moet gee. Dis wat God vanoggend vir ons verwag. En toe ek my bure praat, of ook gemeentelede vir my, is te sê ek vir Marieke julle, Marieke, jy en Paul, ons het begin kyk, want mense in ons straat, begin ek agterkom, hulle werk nie meer nie. En tussen my en Marieke en Paul, begin ons nou, en ek sê dit baie eerbied en respek, en dankie Vader het kan doen, het ons 11 huisgesinne opgespoor, vir wie ons kan goed gee. Ons het nou ding as iemand, en ek kan nie glo, broers, susters, die Here ons sien, die mense het gehoor van, mense stuur my van Lepelale afkos. Mense stuur van, mense ek gat nie weet nie, sê vir my, is jy die kapelaan van die polisie? Sê, ja, sê, ek sta nie voor die hek, ek het jou paar sakkies eie, ek het jou paar bossies spinasie, ek het jou kool, ek ken nie die mense nie, maar mense hoor, dit is wat hulle in die hande het, hulle het ekstra kool, hulle het ekstra pakkie eie, en so begin dit te kom. Nou, ek en Marieke en Paul, ek het drie keer raadjes langs mekaar, dan pak ons hulle uit, nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ons weet al hoeveel mense is in elke huisgesin, en so gee ons vir hulle. Ek besef nie, broers, sisters, as ons dink, wat is ons hande, dan dink ons rand en sent. Wat het jy vir oggend in jou hand, om vir God se saak te gee? Wat het jy vir oggend in jou hand, om vir jou mede broers en sisters te gee? Moenie rand en sent dink nie. Wat het jy vir oggend in jou hand om te gee? En so basis toe God die mense aan lei om die regte mense by mekaar uit te kry. Ek my bure het ons heel toevallig oor dit praat en hier kry ons 11 huisgesinne. Een ou kom daaraan en ek sê toe vir hom, sien groot reus van 'n man. Ek sê toe vir hom, weet jy, al wat ek vandag het om vir jou te gee is 'n halwe sakkie eie. En die ou vat en hy sit so agter op sy bak en hy gaan saam met sy kop so teen sy bakkie. Ek dog, so weet jy, jy moet nou flou word of ietsie, want jy is baie groot, jy gaan maar weer bykom hier, so dan gaan ek jy kan ophelp, ek gaan nie kan ophelp nie. En jy omdraai, toe loop jy te rond, so ek sê, nou, hy sê, ek my huisgesin die 3 dae laas geëet, ek gaan nou eie sop maak. Sê ek, nee, wacht my broer,
Jy kan nie net eie sok kry nie. Wag, ons kyk, wat is in my hande, wat ek vir jou kan gee. Ekstra pakkie maalvleis, ekstra pakkie macaroni, ekstra pakkie rys. Dis ek in my hande het om te gee. Jy sien, broers, sisters, die nood is so hoog groot daar buitenkant, maar ons dink die pakkie rys gaan nie verskil maak nie. Ons dink die pakkie macaroni gaan nie verskil maak nie. Ons dink die pakkie ingelegde baked beans gaan nie verskil maak nie. Dis wat God in jou hand sit, om vanoggend vir iemand anders te gee. Jy sien, broers en sisters, heel dikwels gaan het nie oor rand en sent nie. Het gaan, wat het ek in my hand om een verskil te gaan maak? Die pandemie wat die wereld getref het, het sommiges harder getref as ander. En aanvanklik was het ver, maar nou begin ek mense kry, wat ek persoonlik ken, wat in intensieve eenheid lê. Ek kry mense, wie sê, mense afsterf as gevolg van COVID-19. So dis een realiteit. Wat is in ons hande? Al het ons niks om te gee nie, kom ons WhatsApp die mense en sê, ek bid vir jou, ek gee om vir jou, kom ons versterk mekaar deur die WhatsApp. Dis wat in jou hand is, die selfoon wat ons nie meer sonder kan lewe nie, stuur hy boodskap en sê, hoe gaan het vandag met jou? Ek bid vir jou, dit is wat in jou hand is, so kom ons begin het gebruik. Maar wat maak ons as Christene? Ek sluit myself daarby in, ons dink, ach, dit is nie genoeg nie. As iemand nie die klein goed gaan doen nie, wie gaan die groot goed doen? As iemand nie bereid is om een WhatsApp te stuur wat minder as 'n cent kos, om te sê, maar hoe gaan ek met jou nie? Dan kan ons mos nie sê, ons is gelowiges nie. Dan kan ons mos nie sê, ons gee om vir mekaar, as ons dit nie gaan doen nie. God vra net, gewilligheid. Hy sal bemagtig. Soos wat Moses gevra het, Moses, wat is in jou hand? Kom God en vra vanoggend vir jou, wat is in jou hand om te gee? Ek wil wat in jou hand is aan drie stappe verduidelik. Die eerste een wat ek wil sê is, God skenk ons vermoë om te doen. Ek wil herhaal dat jy dit kan onthou. God skenk vir ons vermoë om dit te doen. Wat beteken, God rus ons toe om iets te doen. Jy weet wat jou gawe is. Jy weet wat jy goed kan doen. Jy kan miskien goed, ek ken nie vir julle so baie goed, ek ken so paar van julle baie goed, jy kan miskien goed aan die trekker werk, maar jou buurman se trekker werk nie. Ek gooi, jy moet nou na die heerlike reën met jy, seker op stadium begin toe die lande werk en begin ploeg, maar sy trekker werk nie. Dit is wat jy in jou hand het, jy kennis, gaan help jou buurman. Want God geef jou die vermoë om het te doen. Onthou, dis nie rand en cent nie, dis kennis, die vermoë wat God vir jou gegee het, om iets te kan gaan doen. Gebruik dit. Moenie dink, ach, dis het my buurman, dat hy myself sikkel, ek sikkel ook nie. Kom ons begin uit te reik. God rus jou toe met ervaring. Hy bemagtig jou, dis die tweede een, God rus jou toe met ervaring. Hy bemagtig jou vir 'n sekere taak. Hy ontwikkel jou om 'n sekere ding te doen. Gaan doen dit. Gaan doen dit wat God jou deur die jare mee bemagtig het. Moenie dit net vir jouself hou nie. Die derde ding is, daar is wonderwerke in jou hand. Ek wil het herhaal, daar is wonderwerke in jou hand. God gebruik jou om sy koninkryk op aarde te laat kom. Die vraag is net, is ons bereid om hierdie hande te gebruik om God se koninkryk te laat kom in die wêreld? God vra vanoggend vir elkeen van julle, vir my ook, wie sal ek stuur en wie sal gaan? Dit is baie maklik om in die kerk te sit en na die boodskap te luister. Maar wat maak ons met hierdie boodskap as ons net uit die kerk uitstap? Sê die dominee vir ons oor ons vingers getik en daar bly dit. Dit is wat God van ons verwag, nie broers en susters. God wil hê ons moet uitgaan. Ons moet 'n verskil maak. En een ding wat sommer so vinnig by my opkom toe ek aan my preek werk, daar was 'n klein seentjie. Eendag daar langs die meer, toe mense honger was, twee vissies 'n paar broodjies gehad het, maar het gaan sê, Here, dit is wat in my hand is, gebruik dit. Vir skare, twee vissies, paar broodjies, mense gesproke, nee, God gesproke, dis moontlik, want iemand het kom sê, dit is wat in my hand is. En broers en susters, so kan ons elkeen vanoggend aangaan, jy weet wat vanoggend in jou hande is, jy weet miskien van die ekstra pakkie maalvleis, die ekstra bietjie biltong, die ekstra bietjie biltong wat jy het, wat jy vir die dominee kan gee, die type goeders,
Kom ons gebruik dit. Kom ons gebruik dit wat ons hande is om een verskil te maak. Daai extra bossie spinasie wat gesny is. Kom ons gaan gee dit vir ons bure. Sê buurman, buurvrou, hier is vir iets. Ons is vanoggend allemaal hier by mekaar. Weet ons of ons vanoggend allemaal iets gehad om te eet. Onthou ons kom kerk toe. Kerk toe kom, trek ons ons mooi moois aan. Mense sien ons like goed as by die kerk is. Maar weet ons wat gaan in ons. Die ouwens wat mense uit na by jou sit. Ons sit een bietjie ver van mekaar af. Maar weet ons wat in die mense se koskaste aangaan. Weet ons of hulle vanoggend kos gehad het. Ek het vanoggend half vier al my drie blokkies Weet-Bix geëet. So ek het kos gehad, julle hoef nie bekommerd te hoor nie, ek het ontbyt gehad. Maar het julle ontbyt gehad vanoggend? Nie omdat julle verslaap het nie, nie omdat julle lui was om dit nie, het julle vanoggend kos gehad om te eet. Kom ons begin vrymoedig raak en sê maar, kom ons kontak mekaar en sê, ek trek swaar. Nie, dis kan begin skinder onder mekaar en sê, weet jy, daai ou het nie vanoggend kos gehad nie. Kom ons begin uitreik na mekaar en sê, hierso is dit wat ek in my hand het. Miskien is dit somtijds rand en cent, maar die meerderheid van die tyd is dit net wat het ek om te kan gee. Moenie vandag huiwer as God iemand nou op jou hart sit om kontak te maak nie. As God nou sê, maar jy dink aan hierdie persoon, maak kontak en vra hoe gaan dit. En luister wat die persoon sê. Ek weet nie of ek het vir julle al gesê, maar by my gemeente, ek sal by NG Hulp en Hoop, preek ek ook een dag oor, gee ons toch om vir mekaar. En so gestaan ek by die deur, en ek groet al die mense wat inkom. Sê ek, morgen, hoe gaan dit met jou? Gaan goed, hoe gaan my kinders, hoe gaan my rugby, hoe gaan my dit en alles? Dan sê dit goed met jou, en sê ek, het gaan my baie sleg. Dat mense van my sê, is blij met te hoor. Die 23ste persoon sê my, Dawie, wat is fout, jy sê het gaan sleg. 23 gemeentelede wat my ken, my persoonlik ken, wie ek my die hand groet, wat sê, is my broer, my sister in Christus, 22 van hulle sê, hulle is blij om te hoor, het gaan sleg met my. Ons luister nie meer, wat mense van ons sê nie. En baie belangriker, ons luister nie, wat mense glad nie sê nie. So kom ons begin die Heilige Gees te vra en sê, Here, maak my ore, maak my sensitief om te hoor, wat ek moet hoor. Jy sê, ons is al so gewoond, goed met jou, dat is my luister wat mense sê nie. Kom ons begin uitreik, wanneer laat jy jouself te kort gedoen, om vir God se saak iets te doen? Want ons praat nie rand en cent nie. Wanneer laat jy jouself te kort gedoen, om vir God se saak iets te doen? Maar in die proces, broers en sisters, moet jy ook baie waak teen voorspoedteologie. Baie maklik kan sê, mense, ek gaan 100 rand gee en God beloof, of my sal sy 10-voudig teruggee. God kan vir jou 100-voudig teruggee as hy wil. Maar moenie begin onderhandel met God, sê, Heer, ek gee 100 rand, geef my 1000 rand terug nie. Dit is voorspoedteologie. God kom en sê, gee, nie rand en cent nie. As jy het rand en cent, ja, maar gee, en ek sal veel gee. Dit is wat God vir oggend kom sê, klein dingetjies wat met die oprechte hart gegee word, vol liefde gegee word, het vir God baie meer waarde as 'n groot bedrag wat met die leë hart gegee word. Ek wil dit herhaal. Dis hoekom ek dit vir julle lees. Jy sien, klein dingetjies wat met 'n oprechte hart gegee word, vol liefde, het vir God baie meer waarde as 'n groot bedrag wat uit 'n leë hart uitkom. Kom ons begin te kyk. Wat het ek vir oggend in my hand om 'n verskil daar buitekant te gaan maak? En broers en susters, dan sê verbaas wees, as jy sê, Here, hier is ek, gebruik my. So maklik sing ons, Here, ons sal die klei wees, u die pottebakker. Maar as jy by die kerk se deur uitstap, dan vergeet ons daarvan. Kom ons begin vir God te vra, Here, wys my wat het ek in my hand, wat ek vir ander kan gee. En jy sal verbaas wees, wat God vir jy wys. Miskien is dit 'n ekstra trui wat jy in jou kas het, wat jy nie dra nie. Miskien is dit 'n paar ekstra skoene, wat jy nie dra nie. Ek glo in COVID-19, soos baie van ons ander ook, ons kas tereggepak. Toe ek my kas te begin tereggepak, kom ek op skoene af, wat ek gekoop het, wat nog in hulle houers is, wat nog nooit gedra het nie. 11 pare, wat daar onder die kas is. Maar as plakkerskampe wat mense nie skoene het nie. Ek het 12 pare,
het nog nooit gedraaid. Hulle nog hulle etikette op. Dan besef ek, dit is wat ek moet gee. Dit is wat in my hand is. Geef vir ander mense skoene. Dit is wat in my kas is. So het ander mense miskien truie. So het ander mense miskien een langbroek. Een hemd. Een blikkie buikbeens. U weet wat in u kas is vandag. U weet wat in u hande vandag is. Moet het nie vir jouself vasthou nie. Kom ons begin vir ander te gee. U weet, broers en susters, ons kan nie ontvang as ons hande toe is nie. En ek behoort aan baie liefdadigheidsorganisaties. Dis wat predikante maar doen. Hulle dink dit is altyd goed die predikante daar is. En ek sien dat mense baie keer hulle hande toe hou. Nou, die mense in die liefdadigheidsorganisaties nie bereid is om te deel nie. Hulle is nie bereid om te saai nie. En tot ek op 'n punt gekom het en gesê, ek kan nie meer nie. Ek is die voorsitter. Ons kan nie dat hierdie kos by ons vrot word, omdat ons nie bereid is om ander mense te gee nie. En dan kom die antwoord, maar dit is die deel van ons diensorganisatie. Nou praat ek nie kleer nie. Ek praat mense in ons dorp, maar mense is eerder bereid dat die aardappels vrot word, vir bereid is om te gee van die mense. Dit is sonde. En van het ons die paradigma skuif gemaakt het, kan nie glo God ons seën nie. So paar weke terug ek en Willem Polokwane toe, na die markt toe, dat God vir ons seën met tonne rouprodukte. Maar ons moes eers uit paradigma skuif en skop gemaak het, en gesê, maar kom ons begin vir ander mense te gee. En die oomblik toe ons begin gee, toe begin vir ons God vir ons seën, dat ons nie weet waar gaan ons met al die rougoed seën. Ons begin uitdeel in Mokopane, vir mense wat nodig het. Dit is wat gebeur as jou hand begin oopraak. Dit is wat, as jy hierdie goed in jou hande het, begin gebruik, dan begin God ons seën. God kan ons nie seën as ons hande toe hou nie. God kan nie vir ons seën as nie bereid is vir ander mense tot seën te wees nie. En volgende kom die vraag, en daarmee wil ek afsluit, kom die vraag weer, wat het jy volgende in jou hand om te gebruik? Wat het jy volgende in jou hande? En sê, Here, hier is dit. Ek gebruik het volgende. Kom ons begin het te gebruik. En dan sê jy verbaas wees. En dan snaaks is dan sien sy einde, as jy seën uitspreek, en ons is baie mooi, en ons is baie mooi christelike mense, gaan staan ons allemaal so mooi, en staan met ons kop en niet so onderste boe, en sy hou ons hande vast. Dit is reg. Maar wat het begin gebeur, kom ons maak ons hande oop, en sê, Here, ek wil u seën ontvang, want as ek u seën ontvang, kan ek ander mense ook seën. Kom ons begin mekaar te groet en sê, maar die Here seën jou. So kom ons begin ons hande oop te maak. As ons ons hande begin oop, maak gaan ons harte oop gaan, en dan gaan God vir ons seën. Kom ons kyk vanoggend, wat het ons in ons hande om God se saak te gebruik. Amen. Voor ek vir ons gaan bid, wil ek hier met vir paar oomblikke stil raak, en ek vra, Here, ek wil dit wat in my hande is, wil ek gebruik, wil Here vir jy wys wat jy moet gebruik. So kom ons raak stil en vra ons vir God af. Vader, as ons so voor u stil raak, en vanoggend vir u vra, wys ons wat het ons in ons hande, wat ons vir u saak kan gebruik. Vader, ek glo elke persoon wat u gesit het, het miskien aan iemand gedink, iets gedink om te doen. Daarom kom ons vra vir u, Vader, dat u vir ons sal wys, wat moet ons maak met dit wat u vir ons mee seën. Vader, dan dink ek aan die liedboek wat sê, laat Here vrede deur my vloei, en laat ek hoop gee waar daar twyfel is. Ek wil u lig in duisternis laat skyn, dat ware vreugde altyd uit my straal. O Here, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te ag, ja, om lief te hê, ander bo myself, en ook om eerder te gee, as om te verwag. Vader, so maklik sing ons hierdie mooi lied, en dit is ook 'n mooi woorde, maar gee, dat ons het gaan uitleef. Vader, soos iemand een keer ook gesê het, gaan verkondig die evangelie, en as het nodig is, gebruik woorde. Vader, gee dat ons dade sal wees, van dit wat u vir ons wag. Vader, dat ons soos Moses van oud sal sê, maar, as u stuur sal ek gaan.
Vader, ons sinds verder, dat ook gesê het, maar as jy nie saam gaan, gaan hy ook nie verder nie. Volgend wil ons ook op routens kom sê, Vader, as jy nie saam met ons gaan nie, dan wil ons nergens verder gaan nie. Maar Vader, ons het leven in abnormale tye, in tye waar die nood hoog is, Vader. Vader, dat ons somtijds nie eens weet, waar gaan ons ons rekening die einde van die maand kan betaal nie. Want somtijds miskien nie eens meer werk het nie. Maar ons sê vir ons in die woord, ons moet herinner aan die beloftes. Vader, in een van die beloftes wat hier dan vir ons ook sê, as ons hier aanroep, het die oor nie te doof geraak, om te hoor nie. Vader, wil jy vanoggend die versigtinge van elke persoon die voor my sit, sy harte hoor, Vader, en wil jy kom, en wil jy verskil kom maak. Vader, dank jy ook dat ons nog by mekaar kan kom. Vader, dank jy ook dat ons dier die woord wat verkondig is, kan versterk word. Maar Vader, geer dit wat ons by onsself sal hou nie, geer dit ons sal uitgaan, en met dit wat in ons hande is, dat ons een verskil gaan maak daar buitenkant. Maar Vader, as ons hier so by mekaar is, dan het ons gehoor van mense wat in rou gedompel is. Vader, wil u kom en wil u die balsam van Gilead in hulle wonde kom uitgiet, en wil u vir hulle God van nabijheid wees. Wil u kom vertroos, soos net u kan vertroos. Vader, dan kom ons bid vir ons land, vir ons volk, vir ons regering. Ons kom bid vir die pandemie wat die wereld wyd ons tref, Vader. Wil u vir ons rustigheid gee. Vader, dan wil u gee dat op die tyd dat daar weer tyd aanbreek, wat ons kerk sal hou, dat ons normaal is om te doen. Vader, dat jy kan lofliedere sing tot u eer, en dat jy ons u kan verheerlik. Maar Vader, terwyl ons in hierdie pandemie leef, gee dat dit wat in ons hande is, dat ons het in die wêreld sal gaan uitdra. Vader, wil jy elke persoon seën hier voor my, met die dubbele mate van die seën. Vader, soos Jabes gebid het, en sê Vader, dat elke plek waar hulle voete neersit, dat u grondgebied vergroot sal word. Vader, is nou tyd dat ons as Christene moet opstaan, en een verskil moet maak in die wêreld, dat dit wat in ons hande is, dat ons het sal gaan gee, vir mense wat u vir ons wys. Vader, dank u vir die heerlike reën wat geval het, wil u ook vir ons geestelike reën gee, en dat ons sal opspring, en dat ons sal vrugte dra, wat by Christene pas. Vader, wil u saam met ons in hierdie week gaan, een onbekende week, maar dank u het ons weet, ons aanbid God, wat hierdie week gemaak het, en wat hierdie week ken. Vader, wil u vir elke persoon hier voor my seën, tot u kom ons toe kom haal, om Christus ontvul met ons dit. Amen. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees met die gaan met die bly, waar God vir jou gaan bemagtig met dit wat jy in jou hande het, om tot sy saak te gebruik. Amen.